könnte uns von Vader en Rubijnen. Gisteren ons is hier, ek denk hier is al die vierde preek, net uit Rubijnen 8 uit. En ek denk als tenminste nog twee wat kom, net uit Rubijnen 8 uit. Rubijnen 8 is als ware die ek wil amper sê, dit is die hoogtepunt van Paulus se brief van die gemeente in Rome. En van hier af, as jy na Romeine hoofstuk 9 en 10 en 11 toe gaan, dan partij van jou theoloog het al gedink dat het is, hulle kan nie die harmonie sien tussen die eerste 8 hoofstukke en die rest van Romeine. Maar as jy het verstaan dat Paulus aan die gemeente skryf wat bestaan het uit Jode en Heidene, hulle het allemaal Christene geword, maar uit twee verskillende, totaal verskillende agtergronde. Al was Joodse Christene en Heidense Christene in een gemeente. Die Jode was baie lief vir die wet gewees, die Heidene het niks van die wet geweet. So jy kan net dink dat daar botsing was. En op een stadium met keizer Claudius al jou Jode uit Rome uitgebaan. Weggejaag, uit Rome uit. So jou Joodse Christen is ook weg. En intussen het die Christelike gemeente bly groei. Maar in die aard van die saak met Heiden. Heidene wat op bekering gekom het. Ons praat van Heidene. Praat ons van Italianers, Spanjaarde, Grieke, en soos woord. En die gemeente het bly groei. En toe keizer Nero aan die wind kom, het hy die Jode teruggenooi, want hy het so ietsie van besigheid verstaan, so ietsie van besigheid verstaan, en moet jy die Jode aan jou kant hê. Hy het so ietsie van die Jode, maar dit verstaan nie, en hy die Jode teruggenooi. En so het die Christen-Jode ook teruggekom, en hulle weer deel geword van die gemeente, net om uit te vind dat die leierskap, in ander woorde, kan ons praat van die machtscentrum in die gemeente het geskuif na die heidene toe. So daar, bietjie van een verbaandheid by die heidense Christene ontstaan. Weet, ons is nou weer van die gemeente, en dat hulle soort van nie verstaan het dat die Christelike geloof sy wortels in Judaïsme het en die bydra wat God deur die eeue, deur die Jode gelewer het om Christus, wat die Jood was, vir ons te gee, die redder, kom by die Joodse volk. So nou kom hy, as hy by ver hoofstuk 10, 11, dan spreek hy spesifiek, hy praat spesifiek met die heidense Christen en sê vir hy, pas op, julle is ingeënt as wilde olywe op die makolywe Israel, en as God die makolywe sy takke kon afkap, kan hy julle net so gauw afkap. So jy kan sien hoe dat daar een harmonie tussen hoofstuk die rest van Romeine en die begin, die eerste 8 hoofstukke van Romeine is. Paulus is heel tyd bezig met die een groot thema. En in die proces skryf hy die ongelooflikste stuk theologie. Theologie is maar net ons kennis van God, die openbaring van God, wat ons weet van God. En dit is waarmee ons bezig is. En as jy nou by die latere hoofstukke kom, ons het nou gekom by die nieuwe mens. As jy nie die nieuwe mens verstaan jy glad nie wat God ons gedoen het in Jesus Christus. Ons is nie, ek weet nie, jy het allemaal al die bumper stickers gesien. I'm not perfect. I'm a Christian, I'm not perfect, I'm only forgiven. Nee, jy is nie net vergewe.
Jy is nie net vergewe. Ons is baie meer as net vergewe. Baie, baie meer. Ons is nuwe mense gemaak. Ons is uit Adam gebore, maar deur God se genade is ons nou uit God gebore. Deur sy Gees. Ons is nuwe mense. Ons leef anders, ons leef in 'n totaal ander dimensie as mense in die wêreld. En dit gaan nie net oor vloek of drink of nie drink of wat ook al. Dit gaan nie oor dit nie. Dit gaan oor 'n totaal ander dimensie van lewe. Ons leef in die eerste plek met 'n ongelooflike stuk hoop. Ons leef met die ewigheid reeds in ons binnekant. Ons leef met 'n verlossing, die krag van God se verlossing wat reeds in ons begin werk het. Dit maak van ons mense wat, ek wil amper sê, klaar, as ek dit in sekulêre terme vir jou kan oordra, en verskoon die Engels, we've already made an evolutionary leap. Ons, Paulus sê, ons ken mekaar nie meer na die vlees nie, ons ken mekaar nou na die gees. Wat beteken dit? Is hier enige Engelsman hier nie, vriend? Iemand wat suiwer in ons is. Waar is die Italiane? Kom hier. André Ferrelli. Ek het Ferrelli tires op. André, jy verstaan Afrikaans, ne? Waar is die Afrikaans? By jou vrou, oké. Okay. André is Italië, hy sê, kan jy speak Italië? A little bit, ok. Where were you born? South Africa? Have you been to Rome? Yes. You've been to Rome? My dad tried to say that my oldest parents, four of them, there was not one sister or brother yet. So the bad side of the world has been there twice, the people in France, the people in Italy, other states in Ireland and Corsica, but they've been there as well, been all over to see them. With my birthday was now on Friday. I got lots of WhatsApp from my family overseas, wishing me well in South Africa. Yeah, I would love to go back here, but due to circumstances we are here now, we make the best of the situation we are in now. But don't preach now, man. Listen. He's in Italian. What is that? Afrikaner, alright, nou goed. Ons ken mekaar nie meer na die vlees nie. As ons mekaar na die vlees ken, dan is hy Italianer en ek is Afrika. En ons gaan waarskynlik nie rondom dieselfde vuur sit. Alright? En nou ken ons mekaar na die gees. Ek is 'n seun van God en hy is 'n seun van God. En skielik is ons een. Skielik is ons een. Verstaan jy? Baie dankie aan. Dis die krag van die nuwe mens in Christus. Ons is nie net vergewe nie. Ons is baie meer as dit. Kom weg van we are just forgiven. No. You don't understand the gospel. You don't. Ek leef op 'n totaal ander vlak. Nou, vandag gaan ons so 'n bietjie verder, ons lees Romeine 8. Terloops, as ek kom by die praktiese gedeeltes wat verder in Romeine kom, dan wys hy vir ons hoe leef hierdie nuwe mens. En onder andere gaan ons sien dat hierdie nuwe mens het gawes. As ek dink aan hierdie gawes, dan dink ek amper aan van hierdie superheroes wat die kinders so mal is oor, jy weet. Ons het gawes wat nie natuurlik is. Wat geestelik. Woord van kennis, woord van wysheid, gawe van geloof. Het net daar funksioneer ons al klaar van uit 'n geeste mens. Onthou die woord bonatuurlik bestaan nie in die Bybel. Onthou dit. Baie mense praat van supernatural. Bestaan nie in die Bybel. As jy so 'n woord in die Bybel. Dit gaan oor geeste. Ons het geestelike gawes. Dis nie bonatuurlik, dis geestelike gawes. Spiritual gifts.
Maar daai gawe kan 'n berg skei. Kan 'n berg skei. As Jesus sê, as jy vir hierdie, as jy geloof het en jy vir hierdie berg sê skei, dan sal hy skei. So ons leef op 'n ander vlak. En hoe funksioneer dit binne in 'n gemeente? Paulus kom by dit uit. So, party ouens sê, kry nou klaar met Romeine asseblief, maar ons kom op by wonderlike goed. Mense, kom ons hoor wat sê in Romeine 8 vers 26 tot 28. So kom die Gees, hoofletter Gees, ons ook in ons swakheid, in ons swakheid. Wees swak hier, ek is swak. Te hulp, want ons weet nie mooi waarvoor ons behoort te bid nie. Maar die Gees tree self vir ons in met versigtinge. Hoor die woordjie sug daar, versigtinge. Wat nie verhoor kan word nie. Die ou vertaling sê onuitspreeklike versigtinge. Vers 27, hy wat die harte deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is. God wat die harte deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is. Dat hy volgens die wil van God vir die heiliges intree. En dan hierdie pragtige vers. Ons weet dat alles aan die nie neem kennis. Dat alles ten goede meewerk. Vir hulle wat God lief het en die wat volgens sy voorneme geroep is. So opvallend dat daar in Romeine 8 drie partye is wat sug. Verlede Sondag het ons na twee gekyk. Die skepping sug. En die mens sug. En as ons praat van die mens, praat dit van ons. Praat nie van die, hy sê ons sug. En hy praat nie van die alles, almal inklusiewe ons nie. Dit gaan oor die kind van Heer, dit gaan oor die seun. Ek gebruik die woord seun, seun van God. Dit sluit die dogters in. Die seuns van God wat in hierdie wêreld leef, gaan oor Christen, ons sug. Ons sug. Die skepping sug oor die pyn van 'n sinlose bestaan. Ja, die skepping se staat bestaan is sinloos op hierdie oom. En as gevolg van verganklikheid, alles in die skepping is in 'n proses van besig wees om te vergaan. Skepping sug. Ons sug vanweë ons lyding. Lyding in die huidige wêreld. Terwyl ons verlang, dis ook 'n sug, verlang na die toekomstige wêreld. As ons kyk na hierdie skrifgedeelte, dan is dit duidelik dat dit ons sug is wat sentraal is, die belangrikste een is. Want hy staan as waar op sy eie, ons sug, en dan lees ons die skepping sug saam met ons. En vandag gaan ons ontdek dat die derde party, naamlik die Heilige Gees, ook saam met ons, die seuns van God, sug. Woorde wat vir my uitstaan in vers 26. So kom die Gees
ook in ons swakhede te hou. Weet jy, so om die Gees ons ook in ons swakhede te hou. Wat kom doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees kom help ons. Kom help ons. Dis precies wat Jesus gesê het. Johannes 16 vers 7. Dit is voordelig vir julle dat ek weggaan. As ek nie weggaan nie, sal die parakleet, die Heilige Gees, sal die parakleet nie na julle kom nie. As ek egter weggaan, sal ek, Jesus, hom na julle stuur. Nou die parakleet is die Heilige Gees. Parakleet beteken geroep om by ons te wees. Dis wat die woord parakaleo. Geroep om by ons te wees. Kan ook vertaal word met helper of advokaat. So Jesus het die Heilige Gees gestuur om by ons te wees, om ons te help. En een van die maniere waarop die Heilige Gees ons help, is deur ons advokaat te wees. Ek het al by herhaling gesê, nie een van ons is sonder pyn. Nie een van ons wat hier sit, is sonder die een of ander vorm van lyding. Dink mooi. Maar nou leer ons 'n kragtige waarheid. Die Heilige Gees is gestuur om ons te help. Ja, ons het ons familie, ons het ons vriende, ons het selfs ons gemeente wat ons kan ondersteun, maar ons kragtigste hulp, ons kyk so maklik na ons familie en ons vriende en ons gemeente, ons kragtigste hulp kom van die Heilige Gees. Ons het baie swakhede. Baie. Maar die swakheid wat spesifiek in hierdie gedeelte genoem word, is dat ons nie weet waarvoor om te bid nie. Weer eens vers 26, wat sê, want ons weet nie mooi waarvoor. Ons het baie een van ons swakhede is, ons weet nie mooi waarvoor ons moet bid nie. Hoe bid een seun van God wat tussen twee werelde vasgevang is? Die huidige wêreld waarin ons somtyds bitter swaar kry. En die toekomstige wêreld wanneer ons volkome verlos sal word, hoe bid ons? Hoe moet ons ons pyn, ons lyding, ons hartseer, ons trane, ons swaar kry? In die huidige wêreld verstaan, verwerk en daarmee saamleef. Ja, ons het ons standaard gebede wat alles insluit wat ons en die mense vir wie ons bid graag wil hoor. Iemand wat terminaal siek is, kom na my toe en vraag vir my, bid vir my asseblief. Die beleefde gebed is, Here, genees die persoon. Maar hoeveel beleefde gebede het ons nie al gebid nie om sterk die persoon in elk? So, hoe moet ons bid?
Waarvoor moet ons vra? Joch, vandag kry mense hulle declare and decree van voor tot agter. Julle het dit al gehoor? Declare and decree. Dis, ek dink het kom van die Kingdom Now theologiese school. Ja, ons het die gesag om te declare decree. I declare and decree, so as of God nou dit wat ek decree moet tot stand bring. Regtig? Is dit hoe ons moet bid? Om aan die ander kant weer te bid, laat u wil geskied is reg. Dis hoe Jesus ons geleer het om te bid. Laat u wil geskied, maar die manier waarop ons dit meeste van die tyd bid, is eindelijk meeste van die tyd waar ek top help. Want as dit waarvoor ek gebid het nou nie gebeur nie, dan was het nie Godse wil. So, respectfully, God is off the hook. And most importantly, I'm off the hook. Na jare in die bediening is ek die eerste een om te sê. Die meeste van die tyd weet ek nie wat om te bid voor. Reg. Reg. Wat bid ek vir ons gemeente? Wat bid ek pastoor? Wat bid jy vir jou gemeente? Wat bid ek? Wat? Hoe moet ons bid vir die gemeente? Heere, laat ons groei. Hoe? Skerm op, waardeer. Regtig, wanneer ek begin bid vir die gemeente, dan weet ek nie wat om te bid. Wat is Godse wil? Weet ons alles wat aan die gang is? Weet ons wat alles aan die gang is en mense gebeur? Hoe moet ek vir jou bid as jy na my toe kom en vir my sê ek is siek? Wat bid? Heere, vat die pijn weg. Maak hom gauw gesond en maak hom nou gesond. Of vat hom, Heere, wat in die hemel toe gaan. Ek weet nie. Want ek moet eerlijk vir jou sê, as tye wat ek nie weet, wat om te bid nie. En is precies hier waar die Heilige Gees ons kom help. Weer eens vers 26. Maar die Gees tree self vir ons in. Met versigtinge wat nie verhoor kan word. Kan jy die woord sig daar hoor? Wat doen die Heilige Gees? Hy vat jou sig, my sig. Hoekom sig ons? Sit ek hier saam in berading en sien jou sig mense. Julle allemaal sig en ek op. Wat is in die sig anders as pijn? Wat is in die sig anders as verlange na iets beters? Die Heilige Gees vat die sig, wat ek nie eens in woorde kan uitdruk nie, wanneer ek sig oor die gemeente, dan vat hy die sig, wat ek nie eens in woorde kan uitdruk nie. En dit word sy versigting namens ons voor God. Die Heilige Gees se versigtinge is voor bidding. Dis die Heilige Gees wat my sug se advokaat word voor God. Watter troos is dit nie om te weet dat ek 'n advokaat. Thank you.
Iemand, nie iemand nie, die derde persoon in die Godheid, wat namens my en tot my voordeel vir my intree. En hy doen dit, hoe? Met versigtinge wat nie verwoord kan word. Met ander woorde, ek kan dit nie in Afrikaans, dit is onmoontlik om in Afrikaans uit te druk. Het jy op? Dit is onmoontlik daar die versigtinge in Afrikaans uitdruk. Ons het nie genoeg woorde in Engels of in Afrikaans of die sinstrukture om dit te kan uitdruk. En ek wonder of ons nie hier te doen het met een verwysing na 1 Korintiërs 14 vers 14 nie. Want as ek in 'n taal bid, bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. My verstand bid in Afrikaans of in Engels. Wanneer ek in die gees bid, bid ek in 'n taal. Is hierdie in die gees bid, is dit nie die onuitspreeklike, wat ek nie in Afrikaans of in Engels kan uitdruk, is dit nie die onuitspreeklike versigtinge van die Gees? Wat nie verwoord kan word in 'n menslike taal. Mense, moet asseblief rooi die krag van om in taal te bid, onderskat nie. Ek keer weet ons nie wat om te bid nie, maar die slaan oor in taal. Die Godse Gees, kom deur my gees en bid. Maar het is nie noodwendig net taal in. Ek het al ervaar, terwyl ek bid, voordat Godse Gees in my gees begin werk. En hoe dat ek vanuit my binneste met 'n kreun begin huil. Jy het dit al ervaar? Het jy vanuit jou binneste met 'n kreun, amper met 'n sug begin huil, en dit is trane wat net vloei en vloei en vloei. Is dit nie ook die Gees wat met onuitspreeklike, met versigtinge wat nie verwoord kan word nie, maar het word in trane uitgedruk voor God. Die wonde, en ek haas my nou toe, die wonde van die Heilige Gees wat vir ons intree, is dat hy in staat is om ons pyn, het jy pyn? Jy pyn? Om ons pyn en ons verlange, het jy verlange na God se nuwe wêreld? Wat die vermoë het om ons pyn en verlange, wat ons nie in woorde kan uitdruk nie, 100% met God se wil te harmoniseer. En God verstaan die bedoelinge van die Gees. Dis nog 'n skrifgedeelte sê. En wat gebeur? Die krag van God begin op multidimensionele vlak in my lewe en my omstandighede te werk. En wat is die resultaat daarvan? Vers 28. Sien julle om? Alles in my lewe begin ten goede mee. Ook my pyn, ook my seer,
Annetjie, skies ek sonder jou vandag uit, weet nie hoekom. Sy is saffer, die is baie van ons ander, en as ek haar naam gebruik, sit jou naam daar. Kijk. Jou pijn. En ek praat van jou hartpijn. Denk jy die Heere kan dit nie goede wat meer werk? Ek dink ek kan. Hoeveel pijn is ek nie alweer nie? Jesterin is hou aan die ander kant uitkom en besef jy God het nie goede wat meer werk. Besef jy, dit het nie een fout, dit was die beste in wat kon gebeur. Het was hartseer, het was pijnlik, het was seer, het was traumatisch, maar joh, die Heere het in goede, wat meer werk het was, en dit van die dag die beste. Oor en oor en oor het ek dit in my lewe ervaar. En wanneer ek hierdie vers lees, Romeine 8 vers 28, Godse krag wat alles in my lewe ten goede laat begin lewe, dan kan ek nie anders as om aan koning David te dink, nee, hiermee sluit ek aan. Koning David. Hy was maar skaarse tiener gewees. Toe die profeet Samuel vir David kom salf het as die volgende koning van Israel. Sit jouself binne in daar die prent. Hier is David, hy pas sy pa se skape op, hy is die jongste van die broer. Skaarse tiener. En hy word geroep agter die skape, en hier staan Godse man, Samuel, die profeet, die bekende profeet, die gevreesde profeet. En hy roep hierdie laaie nader, wat om hier staan. En hy vat 'n horing vol olie, en hy gooi dit oor hom uit, en hy sê vir hom, jy is die volgende koning van Israel. Wat sê die Bybel? 1 Samuel 16 vers 13. Samuel het die horing met olie gevat en David voor sy broers gesalf. Wat sê hy verder? Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in David gewerk. Hier sê hy, tiener. Ek dink hy was so 13, 14. Van die dag begin die kracht van die gees krachtig in sy lewe werk. Het hy dadelik koning geword? Is lang pad gewees. Was dit 'n maklike pad, koning geword? O nee. Ga lees weer 'n bietjie David se story. Jy kan, skoon die Engels, 'n blockbuster Hollywood film van David se lewe maak. Want hy het al die intriges. Al die intriges wat 'n super film kan maak. Dis ongelooflik wat David deur gemaak. Hy moes op 'n stadium van sy lewe vlug. Dit was 'n verskriklike, pynlike, moeilike pad. Daar was tye waar dit gelyk het asof dit nooit sal gebeur. Op 'n stadium was hy 'n vlugteling. 'n Voortvlugteling wat moes wegkruip. Op 'n stadium het hy tussen die Filistyne gaan wegkruip, wees onder sy eie wense. Maar van daardie dag af, het die krag van die gees kragtig in David se lewe gewerk en alles ten goede meegewerk. En het David koning geword? Yes. Nie net koning geword, maar die beste koning geword wat Israel tot vandag gehad. Deur die gees
wat ons kom help. Begin God se krag in ons lewens werk op maniere waar ons nie eers bewus is. En al loop my pad deur dubbeltjies, en donker skaduwee, sal al en goede neem, en sal die verlossing wat God in my lewe begin voltooi. Is die waarborg. Is die waarborg. Amen. Amen. Wat denk julle van die evangelie? Wat denk julle van die krag van die evangelie? Wat denk julle van die krag van die Gees? Is dit awesome? Is dit awesome? Maar lees al die pijn. Dink net as die Here dit begin ten goede neem. Prijs die, prijs die. Heere, dankie, dankie. Dankie vir die Heerlijke. Dankie vir die Gees. Sloof U. U is ons God. U is ons God. Ons roep U aan, dankie vir die Gees. Die Gees wat saam met ons sit, op 'n manier wat ons sit harmoniseer met God se wil. Dankie vir God se krag wat in ons lewens werk. Loof en prys U naam. Amen. Amen. Kan ek dit illustreer? Ons is klaar, oor die preek is verby, so jy kan maar wakker word. Okay, kom maar wakker. Lizelle, kan ek jou gebruik? Staan hier by my. Kom. Kyk hoe loop sy. Kyk hoe loop sy. Ek vla nie, dit is nie om haar skaam te maak. Ek wil hulle bekyk. Sy loop. Sy is 'n kind van die Here. Goed. Sy is beskadig in 'n motorongeluk. Hoe oud was sy? Sy was 4 jaar oud in 'n motorongeluk. Pragtige toekoms voor haar gehad, intelligent, slim, volwaardige kind. Terme van wat ons dink, was volwaak sien, in terme van kinders. Motorongeluk, haar hele lewe verongeluk. Kan skaars behoorlik loop, spraak is aangetas. As sy die Here leer ken, binne in hierdie lyfie is 'n nuwe mens. Nuwe mens. God het klaar met sy verlossingswerk in haar begin. Dink julle die Here gaan sy verlossingswerk klaar maak? Wanneer gaan hy klaar maak? Wanneer hierdie liggaam van haar, dis waar dit gaan, wanneer hierdie liggaam van haar verheerlik gaan word. Weet jy wat gaan gebeur, is die Here jou liggaam verheerlik? Alles. Wat stikkend is, is weg. In een oom. Nie net dit, jou lichaam word oorkleed met onsterflike. Hy is oorkleed met onsterflike en is verheerlik, soos Jesus se liggaam. Dis waarna toe God op pad is. Die werk wat hy in haar begin het, sal hy opvoeren. Amen. Hy kan selfs nou, in hierdie tyd, in hierdie wêreld, kan hy haar aanraak. En dan, sê Paulus, het ons iets sien van die kragte van die toekomstige wêreld gesmaak.
Verstaan jy dit? Die kragte van die toekomstige wêreld wanneer ons liggaam in 'n oomblik verander gaan word, het ons dan gesmaak nou al. Amen. Baie dankie. Loof die Here. Goed mense. Ons is klaar. Is daar enigiemand wat iets wil vra, iets wil sê? Voor ons afsluit. Sê dat is 'n koffie by die huis. Is dat binnen in die kerk? Binnenkom. Vertrouw, ne? Loof die Here. Kom ons staan op en ons ontvang die seën van die Here. Nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees wat gestuur is om ons te help met ons wees totdat Jesus kom en die nuwe wêreld aanbreek. Amen. Shalom.